Goeienaand allemaal, ek groet julle in die wonderlijke naam van Jezus. Excuus dat ik een beetje laat is vanavond met die boodschap, maar ik heb dingen gehad en ons het bid hier gehad eerst en ik het eerst die bid hier gaan lei. En nou is ek rustig, nou kan ik die woord van die Heere met jou deel vanavond. Ek hoop en vertrouw dat hierdie Elia boodskappe werkelijk waar julle harte in die rechte richting indruk. Die richting naar God toe en die begeerte dat die Heere werkelijk waar in hierdie uur sal ingryp. Ek het nou vanavond weer gepraat oor die Bella wet en die skole en ach, het is verskrikkelijk wat bezig is om te gebeur. En daarom het ons in hierdie uur, terwille van ons kinders en die toekomst van ons kinders in hierdie land, het ons nodig dat God totaal en al sal ingryp. Want als die Heere kan ingryp in hierdie uur, dan zal ons die vrug van ons gebede, ons geloof en alles pluk. So dit is my baie belangrik dat ek en jy ernstig sal wees oor hierdie boodskappe, hierdie boodskappe deur bid aanstuur vir allemaal om te luister, en dat die Heere deur sy gees elke hart bereik deur middel van hierdie boodskappe. Ek is bly dat jy nog saam met my is vanavond, en ek is dankbaar dat jy werkelijk waar nog deel is van hart tot hart, en baie dankie daarvoor. Ek wil vanavond begin met jou praat oor die verwoestende uitwerking van die brandoffer. Ek wil een inleiding gee en daarna sal ek môre aand verder gaan, want hierdie is baie intens, soos al die ander boodskappe baie intens was, en het gaan nog meer intens raak, soos ons aangaan. Het ons gesien dat God het Elia opgetel met een doel en om een rede. En God het hom opgetel om oorlog te voer teen die Pantheon, om die volk van die Here terug te laat keer na hom toe, en met Agab af te reken en om te verneder. Want Agab het saam met sy hoervrou, het hulle het recht gekry om die hele Israel achter Baal te laat aanloop, en hulle het verwoestende offers gebring vir Baal, en daar was babas geoffer, daar was orgies gehou, en dit was absoluut, die volk was vastgevang, en dit het een goddelike ingryping van God geverg, om hier die volk weer terug te kry by hom. En wanneer ek een parallel trek, in die uur, in die tyd wat ons nou lewe, en in die tyd van die volk daai tyd, kan ek sien dat ons nie ver van daai merk af is nie, en ons beweeg nie ver van het af nie. Die wereld is werkelijk bezig om in duie te stort. Moreel, geen standaarde nie, geen richting nie. Die verwerping van die evangelie van Jezus en die God van Israël is bezig om die wereld in een donker gat in te laat insink. En die kerk is die enigste lig, die kerk is die enigste waarheid, die kerk is die enigste hoop wat die wereld het in die uur. En ons moet opstaan in die uur in die naam van die Here en iets doen omtrent hier die toestand waarin ons is. Maar ek glo ook, ten spuite van die toestand, is God nogtans een God van genade en vol liefde. En hy wil iets doen. En ek glo hy wil het doen door my en door jou en door elkeen wat na hierdie boodskappe luister. So ons is opgewonde oor dit. Maar voordat ek dit doen, kom ons bid net eers saam. Ek het nie gebedversoeke raak gelees nie, ek vra om verskoning as ek het nie raak gelees het nie, ons sal weer bid. Maar kom ons bid net, voordat ek baie kort inleiding gee oor vanaandse boodskap en dan môre aand verder gaan. Vader, U is ons God, U is ons Here. Here, ons harte smelt weg oor die dinge wat oor die aarde kom. En Jezus het ons gewaarsku dat die mense hart sal gaan staan, sal swaar kry voor die wederkoms van Jezus. En Heer, ons is bekommerd en ons werp ons bekommernis nou op U oor die toestand van Suid-Afrika as ook die rest van die wereld. Heer, maar vanaam hier in hierdie land van Suid-Afrika is daar dinge besig om ernstig verkeerd te loop. My God, ons pleit by U vanavond. Here, wil U nie met een goddelike ingryping die koers en die richting van hierdie land verander nie? Wil U nie in hierdie uur die kerk optel, oplig, verlig, aandoen met krag en een mantel en die gees en die krag van
Heere Jezus aan ons gee, zodat ons hierdie land kan deurgaan. Heere, help ons in die tye van benauwdheid. Vader, ons wil bid vir elke hart tot hart luisteraar, elke een wat ons luister reg oor die wereld, in die Midde-Ooste, in Turkye, reg oor Asië, Amerika, Australië, Nieuw-Zeeland, Maleisië. Heere God, gryp in, doen een wonderwerk, zodat ons Jezus kan verheerlik. Ons het U nodig. Ons het die arm van genade en die kracht van God nou nodig, meer as ooit tevore. Help ons, Heere, is my kinderlike gebed. Vader, ek wil vanavond bid, saam met hart tot hart, vir hart tot hart. En elke man en vrou wat na ons luister, dat God sal ingryp in elkeen se lewe, dat die Heere sal voorsien, dat die Heere sal gee, dat die Heere sal ondersteun, dat die Heere sal voed, dat die Heere sal koester, en dat die Heere sal dra, Heere, elkeen van ons. Ek wil vanavond bid vir my eie familie. Ek wil vanavond bid, Heere, vir my oom se familie. My sê hulle wat. Heere, het afgesterf vanoggend. Sy familie was geskok deur die afsterwe. Ons wil bid vir vertroosting, ook daar. Ek wil bid vir my vrou, wat siek is vanavond, dat die hand van die Heere ook op haar sal wees. Ons sal bid vir Trudy, dat God haar sal bystaan in die herstel van haar lichaam. So bid ons vir elke andere een wat siek en benauwd is en seer, dat die hand van die Heere op elkeen van hulle sal wees. Versterk ons Heere, lei ons spore van geregtigheid om U naams ontwil en ons dank U daarvoor in Jesus naam. Bind ons met 'n band van liefde Heere en laat die kerk weer gevul word met die liefde van Golgotha en die bereidwilligheid om te offer aan die Heere. Vader, dankie vir U genade. Laat die boodskap van vanaand diep in ons hart ingaan, Heere, en laat U ook hierdeur verheerlik sal word in Jesus naam. En al die kinders van God sê amen en amen. Kind van die Heere, ek wil vanaand met jou praat oor die verwoestende uitwerking of vrug van die brandoffer. Die profeet Elia het 'n altaar gebou en het herstel, het altaar wat Isebel afgebreek het, het herstel, en hy het hout verdeel, een gerangskik op dit, en hy het een bul verdeel, en stik en op die hout gelê, en in vers 34 sê hy vir die volk, hy sê, toe sê hy, maak vier kruike vol water, ons weet nou waar die water vandaan kom, ons weet waar die hout vandaan kom, en giet dit op die brandoffer. In die tyd van die spysoffer is 'n brandoffer voorberei. 'n Spysoffer is 'n dankoffer om dankie te sê. 'n Spysoffer is 'n totale oorgawe. Dis waaroor die spysoffer gaan. En op die hout, tweede maal, derde maal, water gegooi. En toe op die tyd van die spysoffer, toe dit tyd is om hierdie brandoffer aan die Here te offer, het hy toe gebid. En die Bybel leer my in vers 38 van 1 Konings 18, daarop het vuur van die Here neergeval en die brandoffer en die hout en die klippe en die stof verteer, ja, die water in die sloot opgelek. Die Here die brandoffer verteer. Maar hierdie aksie van God se kant af en die brandoffer se uitwerking is geweldig. Onthou nou, brandoffer is totale oorgawe en toegewydheid aan die Here. Elia het 'n brandoffer gebring in die tyd van die spysoffer. Hierdie brandoffers het 'n uitwerking gehad. 'n Reaksie het gevolg. Nadat die Here die brandoffer opgelek het met sy vuur en verteer het en natuurlik daardeur bewys het dat hy die offer aanvaar het, was daar 'n uitwerking. Daar was 'n uitwerking nadat hierdie brandoffer gebring was.
Maar ek wil vanavond net begin om vir jou te vertel van drie type brandoffers. Drie type brandoffers. Drie type brandoffers wat een absolute verandering gebring het in die leven van volkeren, nasies en talen. Daar is drie. En ek noem die eerste een een eschatologische brandoffer. Een brandoffer met die blik op die toekomst. Die tweede een is een wettelijke brandoffer. Oftewel een versoenoffer. Die derde een is die herleving brandoffer. Eschatologies, wettelijk en herleving. Al hierdie drie offers wat ik nou aan jou voorgehou het, het een specifieke uitwerking gehad. Een baie specifieke uitwerking gehad. Die derde brandoffer het een verwoestende uitwerking gehad. Die derde ene. En kind van die Here, ek wil praat met jou oor die eschatologische brandoffer in die eerste plek. Dan sal ons kyk na die ander. Dan sal ons kyk na die ander. Die eschatologische brandoffer was geoffer die tyd in Abraham se lewe. Toe Abraham een vriend geword het van God. Julle sal onthou dat hy het sy seun, want God het hom opdrag gegee, gaan offer jou seun. Maar kom ek sê vir jou wat sê die Bybel? Die Bybel sê, gaan offer jou seun Isaac op Moria en offer hom daar as 'n brandoffer op een van die berge wat ek jou sal aanwys. Isaac moes geoffer word as 'n brandoffer. Onthou nou wat ek gesê het, 'n brandoffer is 'n offer van totale oorgawe. Spysoffer is 'n offer van dankbaarheid. Wat gebeur het in die dag, sê hulle dankie voor. Maar 'n brandoffer moet hom offer as 'n brandoffer. Nou tussen my en jou gesê, God het geweet, Abraham sal dit doen. Isaac het nie geweet wat aangaan nie. Abraham het net geweet, hy moet God gehoorsaam. En die Bybel leer my in Genesis 22, dat God het Abraham op die proef gestel, en vir hom gesê, Abraham, en hy antwoord, hier is ek, neem jou seun, jou enigste, wat jy lief het, Isaac, en ga naar die land Moria, en offer hom daar, as 'n brandoffer, op een van die berge, wat ek jou sal aanwys. Nou gaan hulle, en die gevolg gaan saam, en op een sekere plek het hy vir sy dienaars gesê, bly julle hier, met die esel, ek en die seun, wil daarin gaan, om te aanbid, en dan terug te kom na julle toe. Hoor hoe praat hy, nee, is baie belangrik. En Abraham het die hout vir die brandoffer. Onthou net, Abraham weet, hierdie ouetjie wat hier saam met hom stap, is 'n brandoffer. 'N brandoffer. En Abraham het die hout vir die brandoffer geneem en het op sy seun Isaac gesit. En die vuur en die mes in sy hand geneem. So het hulle twee dan saam geloop. Nou wil ek julle met iets baie mooi luister. Toe spreek Isaac met sy vader Abraham en sê, my vader, en hy antwoord hom, hier is ek my seun, en hy sê, hier is die vuur en die hout, maar waar is die lam vir die brandoffer? Hoor mooi, waar is die lam vir die brandoffer? En Abraham antwoord, hoor nou, hier is nou die groot saak. Abraham antwoord hom, en hy profeteer, en hy sê, God sal vir homself
die lam vir die brandoffer voorsien, my seun, en so het hulle twee dan saamgeloop. God sal self die lam vir die brandoffer gee. Hierdie is 'n groot saak, baie diep saak. En toe kom hulle daar en ewe skielik word Isak gebind op die hout gesit. En die Bybel sê, toe steek Abraham sy hand uit en neem die mes om sy seun te slag. Dink vir 'n oomblik. Dink vir 'n oomblik wat moes deur Isakkie se kop gegaan het en in sy hart gegaan het. En ook in Abraham. Maar die engel van die Here roep na hom van die hemel af en sê, Abraham, Abraham, en hy antwoord, hier is ek. En hy sê, moenie jou hand na die seun uitsteek nie, en doen hom geen kwaad nie, doen hom niks nie, want nou weet ek, dat jy God vrees, en jou seun jou enigste van my nie terughou het nie. Vers 13, luister mooi, toe Abraham sy oë opslaan, sien hy met eens 'n ram, nie 'n lam nie, 'n ram, wat agter in die bos met sy horings vasgemaak het. Is nie 'n lammetjie nie, is nie 'n lam nie, is 'n ram, wat horings het, wat vasgesit het in 'n bos. Hierdie was 'n eskatologiese profesie vir die lam van God. Toe Johannes die Doper daar staan en hy sien Jesus naderkom, toe sê hy, daar is die lam van God wat die sondes van die wêreld wegneem. Die lam, die lam, die lam. God sal self vir hom 'n lam voorsien vir die brandoffer. En ek en jy gaan daarby uitkom. Ons gaan daarby uitkom. Die tweede offer is die versoeningsoffer, die brandoffer vir versoening. Die Bybel leer my in Levitikus 1, hy sê, en die Heer het met Moses geroep en vir hom gespreek uit die tent van samekoms en gesê, spreek met die kinders van Israel en sê vir hulle, as iemand van julle aan die Heer offer wil bring, kan hulle offer bring van vee, van beeste of van klein vee. En as sy offer 'n brandoffer is, van beeste, moet dit 'n bul sonder gebrek wees wat hy bring. By die ingang van die tent van samekoms moet hy dit bring, sodat hy 'n welgevalle voor die aangesig van die Here kan vind. En hy moet sy hand op die kop van die brandoffer lê en dit sal vir hom met welgevalle aangeneem word om versoening vir hom te doen. 'n Bul sonder gebrek. Elia kry 'n bul en hy slag hom en hy sit hom op. Daar kom versoening en daar kom aanvaarding, totale oorgawe. En kind van die Here, die eerste eskatologiese brandoffer het die belofte van Jesus beloof. Die wettiese het versoening gebring en welgevalle. Die derde een het 'n magtige herlewing bewerkstellig onder die volk van die Here. Maar dit het 'n verwoestende uitwerking gehad. Verwoestend. Absoluut verwoestend. Maar môre aan gaan ek en jy verder praat oor hierdie verwoestende uitwerking wat en wat dit beteken het en wat dit als gedoen het. En wat daardie verwoesting was. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie dat ons vanaand kan leer uit u woord uit oor die brandoffer en die uitwerking van elke brandoffer wat ons nou oor gepraat het. Here, ek wil bid vanaand dat u 'n verwagting in ons harte sal skep, dat ons sal insien waarmee u besig is. Ek wil vra dat u hart tot hart sal seën en dat u vir elkeen sal gee wat hulle nodig het. Berei ons voor om te aanskou die verwoestende uitwerking
van een offer wat deur God aanvaar wordt. Ik dank je daarvoor, Vader, in Jezus' naam en al die kinders van die Heere, sê amen en amen. Kinders van God, as die Heere my lewe spaar, doen ons het morgenmiddag weer en dan vrijdag. Julle met een wonderlijke aand, as jy nog samen met my is morgen aand, groet ek jou met liefde, in Jezus' naam. Tot ziens.